Die Bybel, dis 'n skat vol wysheid, liefde en raad wat pas. Elke storie, vers en lied wys ons hoe om reg te leef met God se lied. God se lied. Daniël in die leeukuil. Lank, lank gelede, in 'n land vol paleise en pragtige tuine, het daar 'n koning met die naam Darius regeer. Hy was 'n wyse koning en hy het 'n man met die naam Daniël baie vertrou. Daniël was nie net slim nie, hy was eerlik, vriendelik en hy het elke dag tot God gebid. Maar o wee, die ander raadgewers was jaloers. Hulle wou hê die koning moes vir Daniël afdank. So hulle het 'n slinkse plan gemaak. "U Majesteit," het hulle gesê, "maak 'n wet. Vir 30 dae mag niemand tot enige god bid nie, net tot u." Die koning, sonder om te dink aan Daniël, het gesê, "Goeie idee." En hy het die wet onderteken. Daniël het van die wet gehoor, maar hy het nie bang geword nie. Hy het steeds 3 keer per dag by sy venster gaan kniel en tot God gebid, net soos altyd. Die jaloerse manne het hom betrap. Hulle het hom na die koning geneem en gesê, "Daniël het die wet gebreek." Die koning was hartseer. Hy wou Daniël nie straf nie, maar die wet kon nie verander word nie. So, Daniël is in die leeukuil gegooi. Die koning het uitgeroep, "Mag God jou red!" En toe het hy die hele nag wakker gelê, bekommerd en bang. Die volgende oggend het hy vinnig na die kuil gehardloop. "Daniël," het hy geroep, "het jou God jou beskerm?" En toe 'n stem van onderaf. "Majesteit, ek is veilig. God het sy engel gestuur om die leeu se bekke toe te maak. Hulle het my nie seer gemaak nie." Die koning was baie bly. Daniël is uit die kuil gehaal. Nie 'n krapmerk op hom nie. Die jaloerse manne, hulle het geleer dat slinkse planne nie werk nie. Die koning het toe 'n nuwe wet gemaak. Daniël se God is die ware God. Hy red, hy beskerm en hy is altyd daar. Wat is die lesie wat ons leer? Daniël het nie opgehou om goed te doen nie, al was dit moeilik. Hy het God vertrou en God het hom beskerm. Jy kan ook dapper wees, al voel jy soms bang, want God sien jou en is altyd by jou. Leer van die Bybel, dis 'n skat vol wysheid, liefde en raad wat pas. Elke storie, vers en lied wys ons hoe om reg te leef met God se lied.